Goeiemôre vriende, ek groet u vanoggend in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Een mens kan nie glo nie, dit is al die 17e Oktober, ons spoed voort na die einde van die jaar, Kersfees is op hande, en net na die Kersfees en die nieuwe jaar, begin al die nieuwe bedrywighede van een nieuwe jaar weer, en een mens moet nou al reeds begin gereed maak vir die jaar wat kom, en dit voel vir een mens dat dinge net te vinnig gaan op hierdie stadium en daar is so baie vrae wat ons het en so baie lospunte wat na hierdie tyd van inperking saam gebind weer moet word. Ek groet die mense in Katima Mulilo en in Pandamatenga, ja die Zambesi Christen gemeente wat ook daar ver in die noorde van Botswana en ook in die Kaprivi strook of dan die Zambesi gedeelte van Namibië dan ook is waar die Zambesi gemeente geleë is, mag julle ook een vredevolle dag ervaar. En wanneer ons so saamkuier rondom die woord van die Here, is het ook vir ons een wonderlike ervaring dat ons ook oor ver afstande heen saamgebind kan wees deur die genade van die Here, deur die liefde van die Here, en dat ons ook so saam kan deel in die wonderlike skatte van die woord van die Here. Maar voordat ons verder gaan, kom ons buig in aanbidding voor die Here. Dierbare Here, baie baie dankie vir 'n wonderlike voorreg om in hierdie oggenduur saam met medegelowiges oor die lengte en breedte van die wêreld te kom stil word. Stil word in u teenwoordigheid, Here, want u is 'n groot en almagtige God, die enigste ware lewende Here. Here, ons leef so in 'n tyd waarin so baie mense wegkyk van u af en so baie mense dink dat hulle sonder u kan klaarkom. Maar Here, hoor vanoggend ook die gebed van ons hart, as ons al die lof en die eer en die aanbidding, wat ons as mense maar kan bring, ook aan u voete kom neerlê, om te sê, Here, u is 'n wonderlike God, en ons eer u met ons hele lewe, en ons eer u ook vanoggend, wanneer ons saam met medegelowiges, kom stil word in u teenwoordigheid, o Gees van God, wil u dit wegneem wat skeiding maak tussen u en ons, ook in hierdie oggenduur, sodat ons onbevange ook kan hoor en gaan lewe volgens die riglyne van u woord. Dankie Here dat u woord deur al die jare nuut en vars is en dat ons uit u woord kan lewe en dat dit nog steeds 'n riglyn vir ons lewe kan wees en is elke dag. Ons bid vanoggend Here vir so baie, baie mense wat in hartseer gedompel is. Ons bid vir hulle wat bekommerd is, vir hulle wat swaar kry in hierdie omstandighede waarin ons is. Ons bid vir hulle, Here, wat benoud en beangs is. En ek wil vra dat U vanoggend vir elke mens 'n God van naby sal wees. Dat U ons kom omvou met die liefde van U Here Jesus. En dat ons maar net kan weet, om naby u te wees, is vir ons die beste. Seën ons dan ook so saam, rondom u woord ook vanoggend, Here, is die gebed van ons hart. Ek bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Liewe vriende, ons wil vanoggend saam lees uit die woord van die Here, en wel uit 1 Tessalonisense 2, daar vanaf die eerste tot die 12de vers, 1 Tessalonisense 2 vers 1 tot 12. En dan lees ons uit die woord van die Here hierdie wonderlike brief van Paulus aan die gemeente in Tessalonika. Julle weet tog self broers, dat ons koms na julle toe nie op 'n mislukking uitgeloop het nie. Inteendeel, alles ons kort tevore in Filippi beledig en mishandel, soos julle weet, het ons God ons die moed gegee om sy evangelie aan julle te verkondig, ondanks felle teenkanting. Ons prediking berus immers nie op dwaling nie, kom ook nie voort uit onsuiwer beweegredes nie, en is sonder enige bybedoelings. Nee, God het ons gekeer en die evangelie aan ons toevertrou, en so verkondig ons dit dan ook. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag, hy wat ons diepste gedagtes toets. Met vleitaal het ons ons nooit opgehou nie, soos julle trouwens weet. Hebsig was nooit ons verborge motief nie, daarvan is God ons getuie.
Ons het nooit daarna gestreef dat mense ons sou eer nie, of dit nou julle is of ander, al kon ons as apostels van Christus allerhande eise aan julle gestel het. Ons was liefdevol en sag teenoor julle soos 'n ma wat haar kinders vertroetel. So geheg is ons aan julle dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het nie, maar ook ons lewe vir julle sou wou gee, want ons het julle lief gekry. Julle onthou immers nog, broers, hoe ons gesoog en gesweet het. Dag en nacht het ons gewerk om nie vir enige een van julle las te wees, terwyl ons die evangelie van God aan julle verkondig het nie. Julle en ook God is getuie van hoe suiwer, reg en onberispelik ons gedra het teenoor julle wat glo. Net so weet julle ook hoe ons elkeen van julle behandel het. Soos 'n pa sy kinders het ons julle elkeen bemoedig en aangespoor en dit op die hart gedruk om tot eer van God te lewe. Hy wat julle roep om in sy koninkryk in te gaan en so aan sy heerlikheid deel te hê. Tot sover. Liewe vriende, dis 'n baie ryk gedeelte uit die woord van die Here en waarin Paulus op 'n besondere manier die werk van die kerk en die verskil wat Christendom kom maak het in die wêreld of ook in die destydse wêreld, hoe hy dit dan ook kom uitdruk het in hierdie gedeelte. U weet, die vraag wat vandag miskien deur elkeen van ons as kinders van die Here gevra moet word is, maak die Christendom nog 'n verskil in hierdie wêreld? Maak die Christendom 'n verskil in die wêreld waarin ek en jy leef elke dag? Het die kerk waarvan ek en jy deel is, en ek en jy is die kerk, so sê die woord van die Here, maak die kerk nog 'n impak op ons samelewing? Ons as kerk het so 'n wonderlike produk wat ons uit die woord van die Here by die Here Jesus Christus gekry het. 'N wonderlike produk waarmee ons die hele wêreld kan bedien. Hierdie produk wat mens kan saamvat op verskillende maniere, maar miskien 'n produk wat 'n mens kan sê wat hierdie bestanddele bevat van hoop en vergifnis en verlossing. Dat 'n mens nie kan glo dat die kerk wat hierdie produk het in hierdie wêreld waarin ons is, so swaar kry om met hierdie produk by die wêreld uit te kom en dan 'n impak op die wêreld te maak nie. Want dit is waaroor Christendom dan nou gaan. En dis hoekom ons die vraag vra, maar waar lê die fout vandag? En wat 'n verskil kan ons maak? Hoe kan ons met die Christelike boodskap, die evangelie van ons Here Jesus Christus, hoe kan ons 'n verskil maak in die samelewing waarin ons lees, waarin ons leef? Ons lees in Paulus se brief aan die gemeente in Tessalonika dat hulle as 'n gemeente geweldig vooruitgegaan het te midde van die inperking en die felle teenkanting en die vervolging wat hulle beleef het in 'n wêreldse handelsstad Tessalonika met die hoofstad van Macedonië in daardie tyd wat baie heidene en heidense godsdienste en sulke mense gehad het, het die kerk van die Here Jesus tog dinamies gegroei. Wat het die verskil gemaak in Tessalonika dat dit kon plaasvind? En dit is die vraag waarby ons vandag so 'n bietjie gaan stilstaan om vir onsself ook te vergewis van hierdie belangrike saak waarvoor ek en jy, waarvoor ons in hierdie wêreld is en hoe dat ons as kinders van die Here ook uit die groot voorreg wat ons het om kinders van God te wees, te kan put en dit met die wêreld te kan deel. Wat gaan vandag in ons samelewing regtig 'n verskil maak, is die vraag wat ons moet vra. Ons hou miskien die een vergadering na die ander vergadering, ons bid en ons dink en ons redeneer en ons wonder en ons preek en ons gaan aan. Maar wat maak regtig 'n verskil in die lewe van mense? En eintlik lê die antwoord vandag daarin dat die kerk nie 'n nuwe produk op die mark moet sit nie. Ons het net een produk. En hierdie produk is die goeie nuus, die evangelie van die Here Jesus Christus.
En hierdie evangelie behels soveel facette, dat het elke stukje van ons leven raak, of ek 'n sakeman, of ek 'n boer is, of ek 'n kind of 'n huisvrou is, en of ek, maak nie saak, 'n werkgewer, 'n werknemer is, en of ek 'n pensionaris is, en of ek 'n kind op school is. Hierdie evangelie het 'n betekenis vir elkeen van ons in elke facet van die leven. En dis die produk wat ons het. En daarom denk ik niet dat ons vandaag moet herbesin oor, nie oor die product nie, maar oor die bemarking van hierdie product, oor die verpakking van die evangelie, van hoe ons dit uitstuur naar die wereld toe. Je weet, verpakking van die evangelie is een baie geweldige, belangrike zaak wat ons het vandaag. Verpakking is geweldig belangrijk wanneer een mens met een product naar die wereld toe wil kom. Mense betaal vandaag om te adverteer, te bemark en te verpak geweldig, geweldig baie geld. Je weet as een mens en kyk naar die grafieke en die navorsing wat gedoen is, dan word daar jaarliks miljoene, biljoene rande gespandeer aan aan bemarking en aan geld om mense met hulle produkte by die wereld uit te kom. Jy weet die waarde van besteding aan advertenties in Suid-Afrika in die jaar 2019 beloop iets soos 30,4 biljoen rand. 30,4 biljoen rand. Net wat aan advertenties gespandeer word. Die vooruitskatting vir advertentiekoste, net wat die internet betref, wat al hoe meer een grote rol, wat bemarking betref in die toekomst gaan speel, het hulle bereken dat in die jaar 2023 in Suid-Afrika alleen, iets soos Amerikaanse dollar 580 miljoen rand gespandeer sal word, net op die internet aan advertenties wat uitgegeven moet word om verskillende goed dan nou ook te adverteer. En nou is die interessante om te vraag maar, hoe verpak en adverteer ons die evangelie van die Heere Jesus Christus in hierdie wereld? En dit is misschien een baie belangrike vraag wat ons moet vraag. Want gaan kyk ons na die skrif, dan sien ons dat die verpakking van die evangelie lê op 'n ander vlak. Want ek lees in die woord van die Here dat die interessante is dat ek en jy is die verpakking van die evangelie in hierdie wêreld. Ons is die advertensie waarmee God sy produk wil die wêreld instuur. Ons is die mense wat met Godse product een verskil in hierdie wereld moet maken. Paulus skryf daar in 1 Thessalonicense 2 vers 12. Hy sê, ons moet met die evangelie mekaar bemoedig en aanspoor en op die hart trek. Maar hoe gaan ons dit recht kry? En dan spel hy dit uit in hierdie hele geleese gedeelte. Van hoe dat ons as die verpakking van die evangelie, die advertentie van Godse saak in hierdie wereld, hoe moet ons het aanvoer in ons wereld? En dan sien ek daar in vers 7, dat Paulus vir ons skryf, hy sê, ons moet liefdevol en sag teenoor mekaar optree. Die wereld beklei genoeg. Die kerk is juist die instrument, die advertentie van om sag en liefdevol teenoor mekaar op te tree. En weet jy wie sê dit? Paulus, hierdie man wat 'n fanatiese laksman, vervolger van die christelike kerk en van die eerste christene gewees het. Hy is die een wat sê, ek het tot my sinne gekom, die kerk, die kinders van die Here werk anders in hierdie wêreld om liefdevol en sag teenoor mekaar op te tree. Salomo sê dit al baie lankal in Spreuke 15 vers 1. Hy sê 'n sagte antwoord laat woede bedaar, 'n krenkende woord laat woede opvlam.
Nee, sê Paulus, hy sê soos 'n ma haar kinders vertroetel, moet ons sag en liefdevol teenoor mekaar optree. By geleentheid moes Paulus hard praat om die Christene van sy tyd te vermaan en vir hulle te sê daar in Galasiërs 5, as hy sê julle hap en julle byt en julle verskeer mekaar. Nee, sê hy, dis nie hoe ons 'n verskil in die wêreld sal maak nie. Die wêreld moet ons sien as mense wat met 'n liefdevolle hart sag optree, met deernis mekaar ook in hierdie wêreld kan hanteer. In mekaar moet ons troos vind, want die wêreld wil ons veroordeel en vernietig en stikkend breek. Maar ons as kinders van die Here moet juis vir mekaar en vir die wêreld 'n veilige skuilings bied teen hierdie aanslag wat 'n mens daagliks beleef in hierdie wêreld. 'N tweede ding wat hy daar sê in vers 8, hy sê ons moet eintlik bereid wees om onsself op te offer vir mekaar. Ja, dis 'n verskriklike woord om jouself op te offer vir ander mense. Maar dit is hoe ons vir die wêreld sal wys, hoe lyk die Here wat in ons leef, die God wat homself kom opoffer het om ons te kom red, om van ons nuwe mense te maak, om ons 'n tweede kans te gee in die lewe. Dit is wie die Here Jesus was en dit is hoe hy dit kom verpak het in ons om onsself te gaan opoffer. En as ons iets het om te adverteer in hierdie wêreld, ons het nie daardie miljoene rande en dollars om dit te doen nie, maar ons het onsself, ons wat nuut gemaak is deur die Gees van God in hierdie wêreld om nuut te gaan optree dat die wêreld vir God en Jesus in ons kan raak sien. Ek het 'n baie mooi storie gelees van 'n klomp monnike wat saam in 'n klooster gebly het en daar het onmin en twis tussen hulle gekom. En in hierdie proses van hulle twis en moeilikheid het hulle naderhand 'n buitefasiliteerder ingekry van die hoofmonnik van 'n klooster daar naby en hy het met hulle kom praat. En nadat hy na elkeen se storie geluister het, het hy gesê, maar hy sal net 'n bietjie gaan dink en dan sal hy vir hulle kom sê wat die oplossing is. En wat hy toe doen is, toe hy hulle weer by mekaar roep, toe sê hy, ek wil vir julle net een ding sê, ek het mooi geluister na almal, en ek wil vandag vir julle sê, die Messias is een van julle. En toe hy wegloop en weggaan, het hulle na mekaar gekyk, en hulle het met nuwe oë na mekaar gekyk. En hulle het met nuwe oë na hulle self gekyk. En toe het hulle begin wonder, maar wie is nou die Messias tussen ons? Wie is nou regtig die Messias? En as dit hierdie een is, moet ek anderster optree teenoor hom. En as dit hy is, dan moet ek anderster optree teenoor daardie een of daardie een. Of sê nou maar ek is die Messias. Dan moet ek so leef dat die ander dat ek hulle reg hanteer soos wat die Messias iemand sal hanteer. En mettertyd het die gesindheid tussen hierdie mense so verander, dat hulle vir mekaar eintlik kom wys het, hoe die Messias eintlik wil hê, dat ons met mekaar moet saamleef. Uit 'n vorige gemeente, het ek 'n pragtige storie van 'n tannie wat my eendag gebel het, om te sê, sy het so gebid vir haar man, dat hy moet verander, want dit was nie maklik om saam met hom te leef nie. Sy sê en sy het aanhou bid en aanhou bid dat hy moet verander en hy moet verander. Op 'n stadium het die Here met haar mooi pad geloop en toe begin sy haar gebed verander en sy begin vir die Here vra, Here verander my. En toe sy begin bid dat sy moet verander, toe het hulle huwelik pragtig wonderlik herstel. Ons moet bereid wees om onsself op te offer vir mekaar in hierdie wêreld. 'N derde ding wat ek raak lees in hierdie gedeelte vers 9, en dit is dat Paulus vir ons sê, dat as ons 'n impak in die wêreld wil maak, dan moet die wêreld by ons sien dat ons motiewe suiwer is. Dis deel van die advertensie wat ons het, om suiwer motiewe te adverteer, dat ons verpak moet wees met hierdie suiwer motiewe en dat die wêreld nie by ons iets onsuiwers gaan of verkeerd gaan optel nie. Dit gaan nie, wat Paulus eintlik vir ons wil sê is, dit gaan nie daaroor dat ons net
moet kyk wat ons hieruit kan kry om dit wat die voordeel wat Christenskap vir ons inhou nie. Nee, dit gaan oor die manier wat ek iets kan bied vir die wêreld. Ek is nie hier om te kry nie. Ek het klaar die genade en die verlossing en die vergifnis en die hoop van die Here Jesus het ek gekry. Ek is nou hier om dit met die wêreld te deel. Maak mense nog vir my saak. Dit moet nie gaan oor eie belang nie. Dit moet gaan oor God en oor Godse saak. Hoe lyk my motiewe waarmee ek my Christenskap uitleef elke dag? Dis die vraag wat die Here vir ons vra. Nog 'n punt wat ek hier raak lees in vers 10, wat Paulus sê, hy sê, ons moet geloofwaardig wees, ons moet betroubaar wees. Ons belydenis met ons mond moet die belewenis wees wat mense van ons het in hierdie wêreld. Ander moet die Here Jesus in ons en deur ons kan sien en ervaar elke dag. En is jy hier waar ons as Christene so ver te kort skiet. Ons is nie meer gehoorsaam aan Godse plan vir ons lewe nie. Aan hoe die Here Jesus wil hê dat ons moet leef nie. Die manier hoe ons met mekaar optree en van mekaar en met mekaar praat, moet spreek van hierdie liefde van die Here wat in ons lewe. Gandhi het by geleentheid gesê, ek is, dat hy groot respek het vir wie en wat die Here Jesus is. Hy sê maar as hy na die Christene kyk, as dit is soos wat 'n Christen is, dan wil ek nie 'n Christen wees nie. Is die grootste aanklag nog ooit teen die Christendom. Dat ons nie so leef, dat ons meester, ons Here, waardig is in hierdie wêreld nie. Dat die ander iets van God se liefde deur ons kan beleef nie. Laaste ding wat ek hier raak lees vers 11 en 12 van hierdie gedeelte van hoe ons as kerk nuut kan wees in hierdie wêreld. Skryf Paulus hier, hy sê ons moet omgee vir mekaar. Jy sien al hierdie punte is verskillende hoeke wat Paulus eintlik hierdie een ding wil kom sê as hy sê dit moet gaan oor hoe ons omgee vir ander mense in hierdie wêreld. Ons raak partykeer so saakgedrewe dat ons nie omgee of ander mense seer kry of wat word van ander mense nie. Nee, solank ek net my sin kan kry en my dinge net glad kan loop. Maar nee, die woord wat hy hier gebruik is dat ons daar is om mekaar te bemoedig, mekaar aan te spoor, mekaar op die hart te druk van wat het beteken om kind van God te wees en die liefde van die Here in hierdie wêreld te kan aanvaar, om eintlik soort van half in iemand anders se skoene te gaan klim, in sy posisie te sit en te sê, ek is hier vir jou en ek wil jou ook deur hierdie krisistyd van jou lewe dra, die felle teenkant en die moeilike omstandighede waarvan Paulus dan nou ook hier so praat. En so kan ons miskien in hierdie tyd vir mekaar met nuwe waardering gaan sê baie dankie. Dankie vir wat julle vir my beteken en vir wat ons vir mekaar kan beteken in hierdie moeilike tye waarin ons is. Dink maar net aan gevalle toe jy mismoedig gewees het en jy gedink het ek gaan dit nie kan maak nie en ek weet nie hoe ek hierdeur gaan kom nie. Was dit mense wat met hulle hart in jou posisie kom staan het en vir jou kom sê het, ek is hier vir jou, ek dra vir jou, ek bid vir jou, ek is saam met jou op pad deur hierdie swaar tyd van die lewe. En dit is hoe ons die Christenskap in hierdie wêreld kan adverteer. Ons is die verpakking van die evangelie en ander mense moet dit in ons en teer ons kan sien en beleef in die wêreld waarin ons is. By geleentheid sit 'n professor met 'n klomp studente een nag wat hulle uitgeslaap het en veldwerk gedoen het. En terwyl hulle die volgende oggend vroeg voor sonopkoms nog met 'n koffietjie om 'n vuurtjie sit, vra die professor vir hulle hierdie vraag. Hy sê julle vir my, wanneer is 'n dag? Baie gou was daar 'n antwoord en dit is as die son opgekom het. Nee, sê die professor. Ja, alleen sal sê, ja, miskien as jy daar in die verte kan kyk en 'n cypressboom en 'n palmboom kan uitken, dan weet jy dit is dag. Nee, sê die professor. Die ander een het gesê, maar as jy daar in die verte kan onderskei tussen 'n hond en 'n skaap, die skaaphond en die skaap, dan is dit dag.
Nee, sê die professor, en hulle wil weet, maar wanneer is het dan dag? En toe sê die professor vir hulle, wanneer jy in jou naaste se oë kan kyk en een broer kan sien, dan is dit dag. Wat sien ander mense in ons oë? Hoe lyk die verpakking van die Here Jesus Christus in ons leven? Hoe adverteer ons hierdie ongelooflike wonderlike saak van Godse liefde, Godse genade, Godse hoop, wat die wereld so nodig het? Mag die Here vir ons genade gee, dat ons ook een waardige advertentie van sy saak in hierdie wereld sal wees. Amen. Heere, onse Heere, baie, baie dankie, dat U verskil in ons leven kom maak het. En Heere, dat U die ou verpakkingspapiere van ons kom afskeur het. En dat U die sonde bevlektheid kom wegvat het. Sodat U U liefde en U genade en U hoop en vergifnis en die blydskap van kind van God wees. So in ons kom verpak het, dat die ander wereld, ander mense in hierdie wereld, dit graag sal wil sien. Dankie Heere, dat ons die advertentie en die verpakking van U liefde in hierdie wereld kan wees. Amen. Lieve vriende, mag die uitdagings van elke dag vir jou so stimuleer om in die felste teenkanting altyd die verpakking en die advertentie van Godse hoop in die wereld te wees. Mag nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God onse Vader en die kostbare teenwoordigheid van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly.